Goeiemôre. Kan ek vir jou uit die Bybel uit lees? Ons is besig met God se woord. Esegiel 37. Het jy al die storie gehoor? Hy sê die mag van die Here het my in besit geneem en my deur die gees van die Here uitgebring en neergesit binne in 'n laagte. Die laagte was vol bene. Doodsbene. Die Here het my om die bene laat loop en ek het gesien daar is baie bene in die laagte en hulle is baie droog. Nou as ek in die veld loop en ek sien bene, dan word hulle wit van die son, want hulle is droog en hulle lê lank daar. Toe vra hy vir my, dis God wat vir Esegiel vra, mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Ek het geantwoord, nee, dit weet net u Here, my God. So met ander woorde, hy het nog nooit bene sien lewe nie. Ek het nog nooit bene sien lewe nie. Jy dink baie keer, 'n ding kan nie weer lewe nie. Die Here sê toe vir my, tree op as profeet vir hierdie bene en sê vir hulle, hoor die woord van die Here, droë bene, so sê die Here my God vir hierdie bene. Ek gaan gees in julle laat kom sodat julle kan lewe. Ek sal vir julle senings en vleis aansit en julle aantrek met vel, en dan sal ek gees in julle gees, sodat julle kan lewe. Dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek het toe as profeet opgetree, soos ek beveel is. En terwyl ek dit doen, hoor ek 'n gedreun en die bene het na mekaar toe beweeg, elkeen na die been toe wat by hom pas. Terwyl ek kyk, kom daar senings vleis aan hulle en word daar vel oor hulle getrek. Maar daar was nog nie 'n gees in hulle nie. So hulle het nog nie gelewe nie. Toe sê die Here vir my, praat nou as profeet met die gees. Tree op as profeet mens, sê vir die gees, so sê die Here my God, kom uit die vier windstreke, gees, blaas oor hierdie dooies, in dat hulle kan lewe. Ek het as profeet opgetree, soos die Here my beveel het, en toe kom die gees in hulle, hulle lewe en gaan staan regop. Dit was 'n groot menigte. Die Here het vir my gesê, Here, mens, al hierdie bene, stel die hele Israel voor. Nou, 'n mens kan baie goed hierin lees. Maar weet jy wat belangrik is? Hy sê, tree op as profeet. God kom en hy sê, praat. Want onthou hoe die woord van die Here is, soos die sneeuw en die reën. As dit uitgaan, kom dit nie terug voordat dit nie gewerk het nie. Nou sê hy, tree op as profeet. Wat is 'n profeet? 'N profeet is nie 'n voorspeller nie. 'n Profeet is nie 'n siener wat een of ander ding sien nie. 'N Profeet is iemand wat intree, iemand wat met God konek. Is iemand wat met die Here praat, Here praat met hom en die Here sê daai ding. Praat daardie ding. Jy tree op as profeet om te sê dis wat gaan gebeur. Nou tree jy op as profeet en die Here sê, luister, praat oor hierdie dooie bene. En die Here vra vir hom, dink jy dit kan gebeur? Hy sê, nee Here, net u weet. Ek dink dit kan gebeur nie. Die probleem is, omdat jy besluit, dit kan nie gebeur nie, doen jy nie wat God sê nie. Omdat jy besluit, ag nee, dis onmoontlik. Kan ek vir jou sê, God doen onmoontlike dinge. Dis hy wat bo-natuurlike goed doen. Dis hy wat water in wyn kan verander, wat bo op die water kan loop, wat vir duisende mense kan kos gee met 5 broodjies en 2 visse. Dis hy wat blindes kan gesond maak, krepeles kan gesond maak, wat 'n hele dorp kan gesond maak. Dis hy wat jou sonde kan vergewe. Dis hy wat vir jou werk kan voorsien. Dis hy wat jou huwelik kan red. Dis hy wat bo-natuurlike goed kan doen. Dan vra ek, wat profeteer jy? Wat sê jy oor jou vrou, oor jou man, oor jou kinders? Wat praat jy oor jou werk? Wat praat jy oor Suid-Afrika? Tree op as 'n profeet. Nou ek glo Suid-Afrika, en ek profeteer dit, gaan die veiligste land in die wêreld word. Nou jy kan dink dit kan nie gebeur nie. Maar God kan bo-natuurlike goeders doen in ons lewe, in ons situasie, kan God bo-natuurlike goed doen. Nou vra ek jou, het God jou dalk nie geroep as profeet nie? Sê hy nie dat ons priesters, profeet en koning is nie? Jy's 'n profeet, jy profeteer. Wat profeteer jy? Praat jy 'n klomp nonsens, jou eie nonsens wat jy in jou kop dink, of praat jy woord van God?
Verstaan jy hoekom die woord verslind moet word? Hoekom jy dit moet lees, bestudeer en memoriseer dat jy die woord van God in jou het? Wil jy nie bietjie daar by jou lande gestaan, boer, en dan profeteer jy oor daai land nie? Wil jy nie daar in jou werk instap, dan profeteer jy oor die werk nie. Wil jy nie in jou huis gaan stap, dan profeteer jy oor jou huis, profeteer oor jou vrou, profeteer oor jou kinders, profeteer oor jou man, profeteer. Sê dit wat God sê, praat dit. Dan vraag jy maar wat moet ek sê? Gaan lees, bestudeer, memoriseer, eet God se woord dat dit binne in jou is. Jy's kind van die Here. Weet wat ervaar ek? Die Here sê, jy wil 'n verandering in jou lewe hê. Jy bid en sê, Here, help my, hierdie omstandighede moet verander. God sê, begin profeteer. Dit wat jy wil hê, begin daaroor profeteer. Dankie dat jy luister en dankie dat jy as profeet optree. Jy's 'n great blessing.